Hierdie program word geborg deur DigiCards. Hallo daar, welkom weer by Hart en Siel van die Tuinroete. Hart en Siel, ek staan vandag by een van my ou stomping grounds, as mens dit so kan noem, The Girls by Wilderness. Nou dit is 'n village wat ek dink almal wat al hier was sê, "Jog, dit is dan maar 'n lekker plek om by te kuier." Nou ek is baie bevoorreg vandag. Die van julle wat al gehoor het van 'n plekkie met die naam van Friemersheim, met al daai pragtige murals wat daar aan is, kuier ek vandag saam met Fourie. Hy is besig om hier by The Girls hierdie pragtige muur hier agter ons te verf. En baie welkom by ons, Fourie. Hallo Althea. Fourie, ons het al van tevore gekuier, ek en jy. Ja. Maar ek wil graag laat ons kykers ook weet. Jy doen fantastiese werk daar in Friemersheim en daar's baie van dit van ek daar laas was, het Dankie. baie bygekom. Wat het jou in jou verfwêreld ingebring? Wil jy nie bietjie vir ons net daai gedeelte van waar jy vroeër gepraat het van jou skool en waar jou hart begin klop het vir jou kuns? Ek is gebore in die Laagveld, ou Oos-Transvaal, Transvaalse Oos-Transvaal, Hoedspruit. Ek is daar gebore. My pa het geboer. Ons het daar groot geword aan die voet van die Drakensberge, kan ek amper sê. Laerskool was daar. Mooi wêreld. My hoërskool daar het ek in Lydenburg Hoërskool gewees. En in Lydenburg Hoërskool het ek 'n kunsonderwyser gehad. Ek het kuns vak gekry gehad van standaard 8 af tot in matriek en ek, meneer Johan van der Walt. Dankie tog. Hy het my rigting gegee in die lewe met my kuns en hier sit ek nog steeds met 'n kwas in die hand en dit was sy wonderlike aansporing en sy manier van aanbieding wat my laat besef het ek sal dit graag wil doen. Jy's van skooltyd af toe jy teater toe, as ek nou reg kan onthou. Ja, ek is na die weermag daar het ek by die Staatsteater uitgekom. Ek het daar in die Decor Studios begin werk, waar ons die groot stelle vir operas en dramas en ballette het ons die stelle is gebou en ons het hulle geverf op baie geweldige groot skaal. As jy sê ons, was dit nogal 'n groot Ja, ons groep was van julle? Ja, ons was 'n ek kan nie onthou hoeveel hoeveel, ja, kom ons self seker kunstenaars genoem, Ja, natuurlijk. dekorskilders. Daar sê, dis wat die ons regte daar woord. betrokke Ja. was. Nee, ons was 'n hele klomp gewees wat nou al die stelle, want daar was baie operas en dramas op een stadium moes ons die stelle dan doen. Okay. So daar was 'n span wat daar gewerk het en 'n span wat aan die ander deel gewerk het en so aan. En dit het my, na ek by die Staatstheater weg is, het ek vir myself begin werk. En daar het ek kon ek met hierdie opleiding wat ek gekry het by die Staatstheater, kon ek nou toepas in die filmbedryf ook. En nog steeds die mure skilders ek nog steeds doen en so aan. Ja. En toe, hoe het Friemersheim gebeur? Want dit is daarom 'n ding wat eintlik op ons toerisme ding is. You gotta go to Friemersheim. Jy het regtig daai plekkie so op die map gesit, as mense dit so Ja, nou, kan Althea, sê. ja, dit was Julle bly daar, né? Jy het nou eiendom. Ons bly naby. Ons het 'n klein plaasie daar. My vrou van die woord plaasie. En ons het 'n plaasie daar en ons bly daar en die dorpie het hom net daartoe geleen. Ek het die ou mure gesien en ek het geleenthede gesien. En dit is niks lekkerder as om 'n ou muur bietjie op te kikker. En jy nie. het dit sommer in die begin, as ek reg kan onthou, sommer net uit jou eie sak uit gedoen, net Ja, om so 'n bietjie en dis nog steeds so. Dis nog steeds vir my Ag, die kom ons noem dit my liefdesprojek. Ek vra niks daarvoor nie. As die ou sy muur vir my aanbied, dan is ek net so Dan is bly. jy En daar. almal wil graag 'n muur geskilder hê. So ek is heeltyd word ek uitgenooi. Daar's baie mure wat nog steeds wag daar. So as ek die geleentheid kry en daar's verf beskikbaar en daar is 'n verfwinkel in Voorbaai wat graag bydra tot Dit help Friemersheim jou. se mure. As Daar ek vir hom sê- net sê dit help jou. daar's 'n muur beskikbaar en hy voorsien die verf vir my. So dis eintlik jou tyd wat jy gratis aanbied. Jou verf Definitief, daar ja, gedek. ja, Ag, dit help dit ook help baie. baie. Maar jy het nou ook onlangs sê jy so 3 weke terug het jy 'n baie pragtige projek gekry in Hoopstraat. The Night Shelter. Die Night Die Shelter. Rotariërs het my genader al 'n rukkie terug. En ek het saam met hulle deur die plek gestap en ek het net gevoel dit is, ja, hulle het my oortuig dit is nodig. Ek was 'n bietjie skrikkerig vir die buitemuur want dit is 'n geweldige lang muur. Dit is nie 'n baie plat muur nie, maar Wat het jy ondervind daar? Jy het genoem dat dit eintlik toe nou nogal uitgedraai het na 'n baie hartsaak vir jou. Ja, want die omstandighede en ook weer jy doen Iets om die mense harte bly te maak, om trots te wees op hulle plek ook, jy weet, en nie net die eienaars van die gebou, maar vir die inwoners ook. Hulle het ook iets weer om na te kyk en weet, baie mense ry daar verby en jy sien die mense staan en wag om in te gaan en uit te kom en so aan, en so hierdie om daai blomme en die see en die hele tuinroete gevoel daar op daai muur te skilder. Dit was my tema. Ons het gewonder wat gaan ons doen en ek het gesê, luister, ons bly in die mooiste omgewing. Kom ons skilder maar net die proteas en die see en alwyne en so aan. En gebruik jy enigstens voorbeelde? Teken jy 'n ding eers uit of gaan dit tot as jy so begin, dan kyk jy waar jou arm jou vat? Ja, dis seker, partykeer vereis dit 'n bietjie dat ek 'n voorstel moet maak, navorsing moet doen. Maar toe die tema nou is van proteas en dit word skakel in by almal se gevoel ook, toe weet ek, okay, daar gaan ons. Groot proteas, want die mense moet dit van die straat af sien, dit moet maklik, mense moet nie gaan naby hoef te staan nie. Jy kan sommer, terwyl jy in jou kar verbyry, kan jy net die toneel sien hoe dit afspeel voor jou en so aan. En die lekkere was ook, ek het seker 2 weke hier aan daai muur geverf en so mense kon sien hoe die muur groei en groei en groei tot op die einde. En dit was die lekker en Fantasties. Hou jy rekord van jou goed self ook? O ja. Nee, ek neem maar foto's en vir verdere toekomstige ding, as mense vra wat jy gedoen, dan kan ek wel dan ten minste Het jy al 'n hoeveelheid? Oor die 100? Ja, baie. Regtig? Is jy As jy al weer daar? vra hoeveel vierkante meter, kilometers. Jy het 'n paar kilometers al toe geverf. Ja, en dis kom van Pretoria se daar ook af, toe ons nog daar gewoon het en Die hierso en skaal so is aan. net so anders en dit vat altyd 'n ou se asem weg oor hoe kry jy daai hele prentjie in Weet as jy, jy so staan, dit is hè? die lekker ding. Dit is hoe groter hoe lekkerder vir my. Okay, want jy het nie Regtig, jy en kan dit is regtig, ek vind nou weer hoe kleiner ek gaan, hoe lekkerder. Nee, ek voel net, weet, nie waar dat dit meer indrukwekkend is. Yes, natuurlik. Dit gaan nou nie daaroor nie, maar dit gaan oor die vryheid van om te verf en te groot te gaan, want ja, om 'n groot olifant of 'n groot blaar te skilder soos hier is baie lekkerder as om nou, oh nee, klein detail in my oë. Weet, ek hou meer van groot gaan. Dis vir my Ag, baie lekkerder, ja. Absoluut fantasties. Al die beste vir jou vorentoe en laat meeste van jou projekte liewer in die somer wees as in die winter. Dankie, Althea. Ja, nee. Ag, Ja, nee, baie die reën het dankie. baie keer gepla, maar dit was 'n lekker seisoen. Dis 'n Daar lekker sy. jaar so ver. As 'n ou besig bly, is dit goed vir dis jou. baie Baie lekker. dankie Baie, baie vir die dankie vir julle. Nou ja, toe as julle nog nooit in Friemersheim was nie, julle moet gaan kyk en hierso is hy besig om The Girls en hulle het blykbaar vanoggend vir hom gesê, ag Fourie, maak sommer die hele gebou toe. So hy gaan dalk nog lank hier wees. Kom kyk wat doen Fourie en dan vir julle daar tuis, bly warm tot 'n volgende keer. Totsiens. Totsiens.